Die Bybelse belofte van krag. Ons is besig om daaroor te praat en ons is nou by die vierde deel en ons het alreeds in deel 1, 2 en 3 verskillende onderwerpe aangeraak rondom die gedagte van is die Bybelse belofte van krag. Nou, vandag wil ek jou bewus maak daarvan dat getuienis is iets wat voor en tydens en nadat iets gebeur, van toepassing is op dit wat gebeur. Dit is hierdie getuienis of hierdie praat, die feite wat 'n mens bring, wat aanvanklik voordat iets gebeur, is dit eintlik soos 'n verwagting, dan gebeur dit, dan sê jy wat gebeur het, en dan kom jy agterna en dan sê jy dit is wat gebeur het. Nou, God se plan is om elke mens ten volle in staat te stel om voluit te lewe tot sy eer. Die krag van die Heilige Gees is juis gegee, die belofte van krag is juis gegee, sodat dit deur ons kan werk, dat ons almal volkome voor God die Vader kan staan. Daar hoef met ander woorde niks te wees wat ons verhinder of teestaan nie. Ek is Johnny van die kerkie van Wolfersbaai en is my voorreg om op hierdie manier met jou te praat. En die gebed van my hart is dat jy ook 'n effektiewe getuie sal wees. In my 50 plus jaar wat ek 'n geeskrag vervulde mens lewe gelewe het en ek baie dinge ervaar het en gesien het, kan ek getuienis gee vir die dinge van wat gebeur het op my lewenspad. Een sonndagoggend herroep ek, en dit is dat ek tydens 'n diens, terwyl ek die voorganger in die diens was, in my hart gevoel het om te bid vir iemand wat moontlik 'n gehoorgestremdheid of 'n gehoorprobleem ervaar het. Ek was natuurlik glad nie bewus van wie of so 'n persoon teenwoordig is nie. Groot was my blydskap en dankbaarheid, ja, toe iemand later die week vir my kom vertel en sê hoe dat sy gehoorprobleem verdwyn het in die oomblik toe ek daaroor gebid het. Ek is so dankbaar dat ek sulke ondervindings kan hê, sulke getuienisse kan hê van iets wat ek nie kon regkry nie, maar God het dit reggekry deur dit wat ek in my gehoorsaamheid gedoen het. Nou, getuienisse dra krag. Dink daaraan, ons praat oor die belofte van krag. So, krag kan gesien word in ons gebede, dit kan gesien word in ons lewens, dit kan gesien word in ons elke dag se doen en late, maar die een krag wat sterk werk, is wanneer ons getuienis aflê. Het jy al of iemand naby jou die finaliteit van 'n verdoemende getuienis teen hom of haar beleef? Ja, wanneer die regter of iemand uiteindelik sal sê, jy is skuldig, hier is die getuienis, jy is skuldig. Nou net soos wat die negatiewe kant kan werk, wil ek hê moet jy weet, kan die positiewe kant ook werk. Die positiewe kant vir my is dat wanneer jy in die moeilikheid is of iets is teen jou, dat iemand opstaan, getuienis gee, en jy word vrygespreek, en dan word gesê, jy is nie skuldig daaraan nie. So, wat is dit, of wat bedoel ek, as ek praat van effektiewe getuienis? Ek dink die mooiste voorbeeld vir my, van waarheen getuienis my en jou wil neem, is na lewe van Jesus, as hy uiteindelik gevange geneem word, en hy word vals beskuldig, of valse getuies staan teenoor hom op, en uiteindelik weet ons, hy is onskuldig, maar daar's krag in getuienis. Nou, Matteus 26 vers 59 en 61 lees so, hy sê, en die owerpriester raad het valse getuies teen Jesus gesoek om hom dood te maak en niks gevind nie. En alhoewel daar baie valse getuies gekom het, het hulle niks gevind nie. Maar op laas
kom daar twee valse getuies en sê, hierdie man het gesê, ek kan die tempel van God afbreek en dit in 3 dae opbou. Dit is my treffend hier uit Matteus 26 vers 59 tot 61. Is het treffend om te denk dat valse getuienis word gesoek om 'n doelwit te bereik. En hier daag toe ook iemand op en hoe dat getuienis baie keer 'n verdraaiing van die waarheid is. Ons almal weet dat Jesus se stelling was nie om fisies die tempel af te breek nie, maar het was teen hom gebruik om te sê hy is rebels, hy wil die tempel, wil hy skend en daarom is hy 'n bedreiging en 'n gevaar. Maar kyk hoe sterk was die getuienis. Die getuienis was so sterk dat hulle Jesus uiteindelik ter dood kon veroordeel omdat hy so iets sou gesê het. Nou waar of vals getuienisse dra krag? Nou as valse getuienis Jesus skuldig laat staan het voor mense, wil ek hê jy moet dadelik iets besef en dit is dat God is die een wat waar en vals van mekaar kan skei en wat kan sorg of toelaat of dit laat seker maak dat waarheid kan seëvier en laat valsheid nie sterker as die waarheid kan wees nie. So kom ons raak bewus daarvan dat God se belofte van krag is om uiteindelik jou getuienis waar te laat seëvier. God weet wanneer, met ander woorde, om die krag van die Heilige Gees in jou lewe te aktiveer of toe te laat of oor jou te laat kom, sodat jy 'n ware getuie vir hom kan wees. Met ander woorde nog 'n keer gesê, God is in beheer van die krag van die Heilige Gees. In Lukas 21 vers 12 tot 13 waarsku Jesus sy disippels en hy sê vir hulle dat voordat die eindtye ding gaan gebeur, sê hy, sal hulle die hande aan julle slaan en julle vervolg en oorlewer in sinagoges en gevangenisse en julle voor konings en goewerneurs bring ter wille van my naam. En dan sê vers 13, en dit sal vir julle uitloop op 'n getuienis. Ek is so bly dat jy hierdie studie oor die krag van die Heilige Gees en dan die belofte van krag saam met my doen. Want as jy kan verstaan dat God is in beheer van alle krag en Jesus waarsku sy disippels en hy sê vir hulle, hulle gaan die hande aan julle slaan, hulle gaan probeer om julle skade te berokken, maar die waarheid sal seëvier. Die krag van God gaan saam met die waarheid van 'n getuienis. Daarom wil ek hê jy moet onthou dat vleeskrag wat mense aan jou kan doen is ondergeskik aan die krag van God in jou lewe. Nou Pilatus is my nog 'n mooi voorbeeld en dit is dat hy wil Jesus vrylaat en hy dink Jesus is onskuldig, maar die skare roep al hoe harder uit en hulle beskuldig hom dat hy nie 'n vriend van die keiser is as hy dit sou doen nie. En nou sê Johannes 19 vers 11, hy sê, Jesus antwoord vir Pilatus en hy sê, u sou geen mag teen my hê as dit nie u van bo gegee was nie. Daarom het hy wat my aan u oorgelewer het, groter sonde. Sien Pilatus wou die regte ding doen, maar God is in beheer van krag. God is die een wat toelaat dat iets gebeur tot sy eer, en selfs as dit is, dat die sondaar skaam sal erken, hy was verkeerd, is dit juis wanneer die krag van die Heilige Gees ons in staat stel om te kies vir wat reg is. Met ander woorde, effektiewe getuienis is wanneer die waarheid God verheerlik. Ek gaan dit herhaal, effektiewe getuienis is wanneer die waarheid God verheerlik. Handelinge 4:33.
sien ons hoe dat die apostels, sê die Bybel, met groot krag het die apostels getuienis gegee van die opstanding van die Here Jesus en groot genade was oor hulle allemaal. Ek wil vandag jou bewus maak daarvan, dat ek en jy die krag van die Heilige Gees ontvang om 'n effektiewe getuienis te wees. En ek kan jou nie anderster as om uit te daag en vir jou te sê, al wat ons hoef te doen, soos wat ons in die vorige lesing gedoen het, is om 'n gebed te bid en te sê, Vader, maak my 'n kragtige getuienis. Jy sien, ons vind getuienisse baie keer in dit wat ons doen en wat met ons gebeur. Jesus het die storm stil gemaak en daarom kan ons sê dat ons lê getuienis af. Storm hulle wil skade berokken. Maar ek kan vir jou sê, jy kan 'n argument laat bedaar. Jy kan iemand wat baie moedeloos is, weer optel en moed inpraat. Maar wanneer gebeur dit? As ek en jy verstaan dat die krag van die Heilige Gees maak my getuienis waar. En daarom kan ek vir jou nooi om, as ons in deel 5 by die volgende sessie wat ons gaan doen, gaan praat oor werke kan ontsluit, dat jy saam met my sal vasstaan en sal sê, ons het 'n belofte en ons het 'n beloftemaker en ons ontvang dit en ons maak dit ons eie. Maar waarom, hoekom vat ek hierdie krag van die belofte, sodat dit 'n getuienis vir die waarheid kan wees? Dankie dat jy saam met my gekyk. Druk jy daardie ek hou van jou knoppie, of jy deel dit en jy stuur dit aan vir iemand wat jy glo hierdie boodskap miskien ook nodig het om te hoor. Want hoekom? Ons sal die waarheid ken en die waarheid sal ons vrymaak. En ons is getuienisdraers van Jesus Christus, die weg, die waarheid en die lewe. En niemand kan by die Vader uitkom behalwe die Heer Jesus nie. Daarom seën ek jou met die liefde van God. Ek nooi jou om te reageer, skryf 'n opmerking en wees welkom om saam met my in hierdie onderwerp van die belofte van krag dieper te delf en om daarin voluit te lewe. Alles wat mooi is, tot 'n volgende keer groet ek jou in Jesus se naam.